dit en dat en waaraf ook nog, episode 74, nommers klim. En vandag gaan ek die gesels oor die pestilensie, Donbass, die EU, interessante ding wat daar gebeur met hulle kabeltjies, genders, global revolution, die groen stories, gesondheidsding, en dan is hier 'n paar dinge oor die, dat ek hierin net spesiaal vir daai nazi bekruiper van my. Jesse, my ou hy is net onophoudelik, en hy kom met die sothede uit, dit blaas my breins. Ek meen, ek het al met oningeligte mense gewerk, maar jojo, hierdie ou, hy vat die koek. In elk geval, ons begin maar, soos gewoonlik, met 'n mooi foto. Hierdie is vir my 'n baie mooi foto, en hy sal nou in 'n salon, sal hy nou tipies deelneem in die kategorie van, as daar cityscapes is, en anders kan hy ook as street photography ingaan. Maar dit is 'n baie mooi foto. Ek hou van die beligting en die verligting. Daar's 'n verskil tussen beligting en verligting. Ek hou ook van die komposisie en die krop, dis baie mooi, dit pas perfek in, en daai weerkaatsing van die lig op die water, lei jou oë in daarna, die diepte van die foto toe. As die ding in 'n salon was, en hy het nou voor my beland, kom maklik 8 gegee, miskien 9. En dan kom ons nou by die pestilensie, en hierdie goed word net, elke dag is die verbuistering groter. It is time for the scientific community to admit we were wrong about the pestilence and it cost lives. Groot woorde. Ek is net verstom met al die inligting wat uitkom. Ek sien nog nie toue en valbyle nie. En dan kyk nou na hierdie absolute kak wat hierdie vroumense kwytraak. Top CDC official will just get rid of all whites in the United States who refuse the snake bite. When the top CDC official Carol Baker was asked how to deal with the unvaccinated, she said, we will just get rid of all the whites in the United States. Hoe the fuck is dit moontlik dat so amptenaar so iets kan kwytraak en dan nog steeds opstaan by daai tafel en by daai deur uitloop en ongestoord by 'n kar inkom en ry na haar huis toe. Die fok weet 60 jaar terug was sy sou dit nie gemaak het by die deur uit nie. Maar nou ja, dis die mensdom het sleg geword. Die mense het sleg geword. Hulle laat hierdie wetters toe om hierdie verskriklike dinge aan hulle en hulle kinders te doen. En dan kom ons in die Donbass. Dis nou sommer vir daai nazi bekruiper vir my ook. Let op wat vang jou ondersteuners aan en jou heroes. Ukrainian strike aftermath. Kiev regime continues to shell the civilian infrastructure of settlements on the left bank of Kherson region. Yesterday at 13:50 local time, the armed forces of Ukraine fired 9 shells from cannon artillery at Novaya Kakhovka. As a result of the shelling, the infrastructure of the yacht club was damaged, as well as 4 civilian boats. Civilian casualties to be confirmed. Dis wat daai Zazis doen. En my bekruiper cheer hulle aan. En dan kom ons by hierdie uit. Ukrainian army has just bombed the city center with 155mm NATO standard artillery. It was French artillery. Civilians of Donbass are being killed with French weapons, and the Western media turn a blind eye to this. The French independent journalist gesteel has been covering the conflict in Donbass for more than 6 years, trying to convey the truth about the NATO shells that actually hitting there. But because of her work, she is being bullied in her native country. En my Zazis bekruipertjie, ek hoop jy gooi vir jou nog 'n dop in. Want daar's nog 'n paar mense dood. 'n Paar Russe is doodgemaak in die Donbass. Russiese burgers, mense wat op die straat was, wat geen militêre verbintenis het nie. Maar dit is die Zazi mentaliteit. Nou hierdie wil ek nou net vir julle wys. Dis die
Stel vir jou bergpas in Italië. Nou, in my dae vroeër, toe ek nou nog 'n jong man was, het ek geweldig baie motorfiets gery. Ek het omtrent 1 miljoen kilometer op roodfietsse agter die blad. En baie van my vriende, van my jong dae, al daar van die 70's af al, het spesiaal Italië toe gegaan om hierdie bergpas te gaan ry met hulle motorbikes. Dit is 'n impressive stuk. En dan kom ons in België. En dit voel amper asof ek van tuisbodem af hierdie berig kry. Infrabel FR, the body in charge of railway maintenance in Belgium, recorded 466 cases of copper cable theft in 2022, compared to 153 cases in 2021. The number of thefts tripled, in turn causing extensive delays and cancellations. En so waar die fok glo natuurlik, hulle kan nie eintlik mooi uitfigure hoekom het daai insidensie van kabelsteelery opgegaan nie. Maar ek dink as hulle nou net so 'n bietjie kyk na die immigrasiesyfers, dan sal hulle verstaan. Maar moenie dit sê nie, want die fok weet, as jy dit sê, is jy 'n rasis. En dan kom ons by hierdie gender exclusive. Pedophile who tortured, raped and starved children with his partner is found dead in his prison cell weeks before being sentenced. Net reg so, en dit is hoe dit gaan met hierdie perde as hulle in die tronke beland. Daai gevangenes daar speel nie met pedofiele nie weer. Dan kom ons by ons minister van buitelandse sake. Hierdie girl staan op haar punt en sy laat haar nie intimideer nie, maar wel sy het ook die size om nie geïntimideer word nie. The US is willing to violate international law. South African Foreign Minister Naledi Pandor argues that the bill in the US Congress on combating Russian activities in Africa contradicts international law and should be withdrawn. The bill suggests some kind of punishment for cooperation with Russia. En iemand moet dit vir hulle sê, hierdie Amerikaners is heeltemal out of control. Hulle dink hulle kan die hele fucking wêreld aansê wat om te doen, hoe om dit te doen, waar om te doen, wanneer om te doen. Hulle het die reg om voor te skryf met wie mag enige ou op hierdie aarde handel dryf. En hulle wil vir jou voorskryf, as jy handel dryf, hoe jy moet betaal en met wat jy moet betaal. En wat mag jy koop en wat mag jy nie koop nie. Hulle moere. Maar kyk, hulle dae van wêreldoorheersing is besig om vinnig nader. Ek het gisterand na amper 'n uur en 'n half lang debat geluister waar daai ekonoom van Amerika gepraat het en waar hy spesifiek gepraat het oor die ekonomiese vooruitsigte van hom. Dit lyk sleg hoor. Dit lyk sleg. Hy sê daar word baie gebullshit met die syfers en so om die mense kalm te hou. Maar die dinge rafel uit en 'n groot bydraende faktor vir die uitrafeling is die oorskakeling van lande, hulle betaalwyse en hulle handelsonder ooreenkomste met mekaar waar hulle nie meer die dollar gebruik nie. En dit maak dit heel moeilik vir die Amerikaanse Fed, want in die verlede kon hulle het hulle inflasie uitgevoer. Nou kan hulle nie meer nie. Hulle praat van 'n amptelike inflasiesyfer. Ek dink 5,2% of iets. Maar hierdie ou sê, die navorsing wat hulle gedoen het en met pryse gewerk het van die rakke af en pryse van goedere en so, gemeet oor die laaste 5 jaar, is die inflasiekoers oor die 30%. En dan, nou hierdie interessante prentjie, kyk maar na dit. Iran wants war. Russia is an aggressor. China is a threat. Look how close they put their countries to US military bases. Al die pink kolletjies, dis Amerikaanse basisse. Yes, check nou om Iran, hoe lyk dit om Iran? Maar interessant, daai tyd toe Iran daai Amerikaanse drone afgeskiet het en Trump was toe in beheer, terwyl hulle was oorweeg om terug te strike, toe die intelligensie ouens vir hom gesê, jy moet net een ding verstaan, as ons strike teen Iran, rooi hulle al die militêre basisse van ons daar rondom hulle uit, voor ons 'n vinger kan optel.
En die Amerikaners gaat hulle remme styf loop hoor. Nou kom ons nou by die groen stories. En hierdie global warming wat hulle ons mee so dreig. Mount Washington Observatory in New Hampshire just recorded the coldest ever wind chill at minus 104 F, minus 76 C. How's that for global warming? Maar hierdie ene was vir my eintlik nog die beste van hierdie bedrogspel. Green turbines powered by diesel. Scotch wind farm turbines powered by diesel as environmental madness blasts. Scottish Power admitted 71 of its windmills were hooked up to the fossil fuel supply after a fault developed with their power supplies. How's that? Sit daai fucking windmolens op, hulle duisende. Ek het gehoor die Skotte het 4 miljoen bome afgesaag om plek te maak vir propellers. 4 miljoen bome, dink aan. En toe is daar nou 'n fok op in die design van daai propellers van onbruikbaar. Nou voer hulle daai motors met diesel. En dan moet jy nog noem die tonne van olie wat daar deur daai goed gesit. Nee, maar dit is 'n gekke spel. Nou kom ons by hierdie. En ag, toe ek 'n jong ouetjie was, het daar baie jokes wat rondgeloop het oor die ding. En hier het jy dit nou. A baby was born in the United States clutching a contraceptive coil in his hand. The young Idaho couple had no plans to have children, so doctors placed a contraceptive coil inside the 20-year-old Violet to prevent her from getting pregnant. Whether the couple forgot about the contraception or not, the girl proudly held the coil in her hand at birth, which all the nurses at the hospital came to see. Imagine that. Imagine that. En dan kom ons nou by 'n lelike storie. Met hierdie grond te kaap. Sweden. A Syrian migrant, 22, was convicted with 9-month jail and deportation for punching his pregnant Swedish girlfriend, whipping with a cord, pouring oil on her and rubbing cooking spices in her eyes. Now he will not be deported after the court reverses the ruling. How's that? Maar laat dit vir daai girl ook 'n les wees, hoor. Laat dit vir haar les wees. As jy met hierdie manne wil uithang, weet jy gaan opgefok word. Dis in hulle kultuur om dit te doen. En nou hierdie was baie erg. We shouldn't have to live like this. St. Louis woman robbed, beaten, stabbed by a 15-year-old Somali refugee who isn't being charged because his IQ is 49. Wat 'n fok is. Oor sy IQ so laag is, kan hy nou maar doen wat hy wil. Maar in elk geval, die mensdom, laat dit toe. Hierdie prentjie is spesiaal vir daai Zazis bekruiper van my. Hier is sy groot held. Kyk daar, en wat het ons hier? Pragtige truitjie wat hy in sy hande vashou. My bekruipertjie kan hierdie ding maar 'n screenshot vat en dan bo kan sy bed ophang. En dan kom ons by hierdie, net om sout in die wonde te vryf. American mercs admit taking part in torturing Donbass or Russian prisoner of war and killing them. Kent Boneface McClellan admitted doing that. No reaction from the US authorities. En kyk daar wat hulle, ek het ander video's oor dit gesien. Hulle daai man verskriklik aangeraand. Toe kruisig hulle hom en toe steek hulle hom in die brand. Maar my Zazis bekruiper, dis sy helde hierdie. Nou kom ons by hierdie rasisme ding. The current dispensation has made a lot of people rich. All of this based on the premise that white people are forever guilty and that black people are forever innocent. Culture perpetuates this. It will not change until South Africa is completely breaks. En dis tragies. Nou hierdie beriggie, nou is sommer net om jou te laat smile en te laat wonder. Today the world marks International Zebra Day. Zebras at the Moscow Zoo, although far from their native habitat, enjoy wintertime in Russia. 3 beautiful zebras, Deborah, Maya and Layla, are not afraid of the cold weather and joyfully play outside even in low temperatures.
Today on their own day, these magnificent animals are actively warming up outdoors for their own pleasure and for the happiness of zookeepers. En ek het dan die video's gekyk waar daaroor gegaan het. Yes, like this amazing om zebras in sneeu te sien. Eerste punt. Die tweede ding is, hierdie goed, hulle kom staan hier by die reiling dat hierdie zookeepers hulle roskap. Dit was nogal interessant. En dan kom ons nou by hierdie mal Boris Johnson, die clown. Boris the lawyer Johnson has claimed that President Putin threatened him with a missile strike during a telephone call. Britain's Boris Johnson says Putin threatened him with a missile strike. En ja, dit was nogal baie hoofopskrifte en toe het ek nou geluister na Kremlin spreekspersoon wat toe gepraat het daaroor en toe het hy voorgelees uit die transkripsie van die telefoongesprek. Boris Johnson soos gewoonlik weer die kat in die aerial weet gehad. En dan was hierdie was ook nou nogal insiggewende informasie. The former Israeli Prime Minister Naftali Bennett said that at the beginning of the war, he got from Putin guarantees of personal safety for Zelensky. Bennett informed Zelensky, who then left his bunker and made a video at his office saying he is not hiding. What a joke. En dan kom ons nou by daai balon storie. Julle het tog almal dit seker gesien en volg en wat en al wat ek kan sê is actually 'n groot joke. Kyk net hier. Dit is al die equipment wat die Amerikaners ingespan het om 'n weather balloon af te skiet. The operation to neutralize the Chinese balloon involved 5th generation F-22 Raptor fighter. One of them hit the balloon with a AIM-9X missile. F-15 fighter bombers, Coast Guard helicopter, US Navy auxiliary ship, airborne early warning and control aircraft, nuclear aircraft carrier, air command post, doomsday aircraft, E-48 Night Watch, refueling aircraft, straight-out tanker, potentially other ships and aircraft. The Federal Aviation Administration closed the airspace and issued a grouped stop at 3 airports in North and South Carolina on Saturday afternoon ahead of the operation. Alles die goed om 'n rondloper weerballon af te skiet. En dan natuurlik is daar die memes wat daaroor uitgekom het. Joe sê, it's near the ocean, are we allowed to shoot it down now, sir? En dan sê Chi, yes, we have gotten everything we need, Joe. Arme Joe. Dan kom ons by hierdie. Don't let what has happened to the city of Johannesburg happen to our national government. Let's win the battle for the soul of South Africa come 2024. Vote for the ACDP, Action SA, Build One SA, Cope SA, LDA, VF+, IFP, Rise Mzansi, UDM Revolution, UIM SA official. Yes, en boys, dit wat daar in Johannesburg gebeur het, is dan om echt lagwekkend. Dit was lagwekkend. En nou het hulle daai klein klonkie in charge van die grootste stad met die grootste begroting in sy. Dit is absoluut verstommend. En dan kry ons nou hierdie van Atlanta Lux. Atlanta Lux says the EFF's 20th of March national shutdown will not be successful. There will be no shutdown, says Lux. We won't be told by Julius Malema that there is a national shutdown. Malema can go do his shutdown in Zimbabwe. En ek het 'n klomp posts oor dit gesien. Die swart mense is gatvol vir Malema. Ja, hy het sy ondersteuning, maar dit is daai lae IQ 30% pass dropouts op gesteelde fone en so wat op Twitter rondom. Maar ek dink Julius en hierdie was vir my nogal iets wat my laat lag het. Agent Leon sit
hierdie een ou, hierdie Tammy and 874 others, hy post hierdie geel polisievans. Ons ouer mense onthou hulle en dan sê hy, these ones don't take cool drinks. En dan sê agent Leon, bring back the PK's. En dan hierdie Siboniso Mshengo gesê, bring them back. En in daai thread moet ek vir julle sê, daar was geweldig baie swart mense wat gesê het, dis wat hulle wil hê. Hier's dinge aan die gebeur, manne. Dan kom ons by hierdie storie. En ek het al met hierdie Mashaba gepraat, reg in die begin, toe hy begin het met sy kampanje oor hierdie myn. Hy het die kat aan die aerial weet hierdie ou, hy het nie 'n klou wat dit donder nie aangaan nie, die reality is, Zazis het daai myn ongeluk veroorsaak. En hier was van hierdie ANC mense hier, wat probeer het om daai myn te expropriate illegally. Hulle wou daai myn by die eienaar van daai myn steel. Dis wat hulle wou doen, hulle wou die myn steel en hy het vasgeskop. En hulle die Zazis ondersteun wat in die nag hulle kak gaan aanjaag teen die myn en toe daai Zazis het daai myn laat toeval. Maar hierdie Mashaba klim op hierdie ding en dis lyk dit vir my die bult wat hy gekies het om op dood te gaan. Negligence and reckless mining activities led to the collapse of Lily Mine 7 years ago. Government's role is to ensure that anyone that mines in South Africa mines responsibly. But in this particular mine, they say that it's a private matter and they cannot intervene. En ek het hom 'n klomp keer aangespreek oor dit op Twitter. En ek het nou toe hy hierdie kak weer vir hom post, het ek vir hom gesê, jy beter jouself beter informed kry, die Zazis wat daai reckless mining activities al gedoen het. Maar nou ja, dis maar soos ek hierdie ou ken, het lyk my hy, partymal wonder ek net oor hom. Hy was 'n baie goeie, suksesvolle besigheidsman, en op 'n tyd was hy 'n goeie burgemeester vir Johannesburg, maar hy het toegelaat dat emotions sy rigting aandui. Ek dink hy gaan action SA se ondergang. En dan kom ons by hierdie sterende ding. Fok het as 'n mens dit lees, dan wil jy sommer begin donder. Hoeveel het die ANC na bewering by Suid-Afrika gesteel? En dan is daar 'n nommer daaroor. Ek kan nie daai fokke nommer lees nie. 15 hulle agter daai 41 hoor. Dit is 'n befokte nommer daai. Ek kan dit nie eers lees nie. Nou sien ek hier onder hulle sê 41 quadrillion. Goeie domme. 41 quadrillion. Gedeel deur 60 miljoen mense, sou dit elke Suid-Afrikaner 683 miljoen rand gegee het. Yes, boys, dink oor dit. Dit is fucking skrikwekkend. Maar in elk geval. En dan kom ons oor daai what a fuck moment, en dis nou maar een wat my Nazi-bekrypers sal dit enjoy. Dis die leiers. Putin met daai hond van hom, Lukashenko met sy hond, Macron met sy hond, en Joe Biden met sy puppy. Dink daaroor, smile daaroor, lag daaroor, whatever wel. En daai lekker noot, klap by maar met 'n like en 'n subscribe en share die ding, en baie dankie vir julle ondersteuning. Ons is nou oor die 1000 inskryweraars. Maar ja, ek kry nie die views nie. Julle moet asseblief vir my die goed share, en die likes is belangrik, maar share as jy op Facebook is, share dit na jou page, share dit na van jou groepe toe, as jy op Twitter is, share dit op jou Twitter profiel. Help my maar so 'n bietjie. Hierdie YouTube hou die kombers mooi oor my goed. Hier's baie van my goed wat baie reg in die begin van die kanaal. Was daar van my video's wat sommer so maklik, pam, 5, 8, 10.000 views gekry het. En toe net so ewe skielik, dis het of iemand die ligte afsit. Maar soos ek vir my seun gesê het nou die aand, ek het 'n probleem. My kanaal is anti-WEF, my kanaal is anti die slanggif, my kanaal is anti hierdie groen kakspul, en my ander kanaal is anti-Oekraïne, en my kanaal is pro-Rusland. Alles punte wat negatief teen my tel. Maar fok, iemand moet die stories vertel. Iemand moet die stories vertel.
Ek sal maar die stories aan vir julle.